Goeiedag, ons kyk dan Wesgrou se grane en oliesade vooruitskouing wat in 2 video's opgeneem gaan word. Hierdie is dus die eerste video om die lengte van die video te beperk. So, ons begin met Suid-Afrikaanse grane en oliesade, net 'n agtergrond, want op hierdie stadium van die jaar gaan ons graan en oliesade mark in reses in. Die groeityd is verby. Wat voorlê is 'n strooptyd en al wat ons kan doen is om 'n bestekopname te doen van hoe ons graan en oliesade mark lyk tot ons die einde van September weer begin plant. So eerstens, wat totale mielies aanbetref, het ons nou 'n 16.5 miljoen ton oes gekry in September, nie September nie, in Maart, en die punt met hierdie grafiek is dat dit lyk asof klein oeste soos ons in 2024 gehad het, die hele tyd bly daal en dat groot oeste die hele tyd bly styg. Nou het ons 'n oes, die tweede oeskatting in Maart, 16.5 miljoen ton, net effens minder as die finale. Daar is die woord finaal, die finale oeskatting van 16.65 miljoen vir 2025. 'n Oes wat die hele tyd groei. Die ander belangrike ding is hierdie rooi balkies. Dit is wanneer die National Crop Statistics Consortium, die sogenaamde consortium, objektiewe opbrengsopnames doen. Hier in April is vir Mpumalanga en in Mei is vir die Vrystaat in Noordwes. So aan die einde van April kan ons dus 'n objektiewe opname vir Mpumalanga verwag. En wat interessant is dat na hierdie objektiewe opbrengsopnames deur die konsortium, die oeste in 2024 steeds bly daal het, met daar die finale oes wat in Desember se plek aangebring is, en in 2025 die objektiewe opnames het uiters sterk bly groei vanaf 14.6 tot 16.6. Dis 'n fenominale 2 miljoen ton toename in die oes tot en met die finale oeskatting. So, enigiets kan gebeur. Dit lyk net dat groot oeste bly groei en soos ek gesê het, ons kan nou in die volgende 2 maande die objektiewe opnames van die konsortium verwag. So, ons het 'n 16.5 miljoen ton oes, soos daar aangedui vir Maart. Hierdie is die Februarie oes. En my vermoede is dat alhoewel ons reeds op die 3de grootste oes is, daar is die grootste oes, daar is die tweede grootste oes, dat die oes nog die seisoen gaan groei tot 17 miljoen en selfs 17 miljoen ton plus. Dit sal redelik verder bearish wees. Nie laat ons nie reeds bearish is nie, maar dit is 'n fenominale hoeveelheid mielies. Met ander woorde, ek werk van die veronderstelling dat 'n oes wat groot begin het, en kyk hoe groot begin hierdie oes teenoor verlede jaar, heel moontlik nog verder kan groei na 17 miljoen ton of 17 miljoen ton plus. Dan sal daar 17 miljoen ton. Dit is waarskynlik die rede hoekom Julie witmielies so sukkel om deur hierdie belangrike 3500 vlak te kom. Hierdie is 'n weeklikse grafiek vir Julie witmielies. Kyk hoe belangrike vlak is 3500. 2 keer gebreek, elke slag teruggekom, maar met die finale breek het ons daaronder gebly. Met 'n laasweek nog met die sterk styging in oliepryse en gevolglik die styging in Chicago corn en sojabone, 3500 weer aangeval, kon nie daardeur gaan nie, en is ons baie sterk onder 3500, en hierdie vlak hier is 3350 en sal die mark waarskynlik hierso rondom konsolideer.
die belangrike punt is onder 3.500. Dieselfde geld vir Julie. Ek het nou nie die grafiek afgetrek nie, maar dit is hoekom Julie so sukkel om bokant 3.7, dit is Julie geel 3.7 uit te breek. Dit is die waterskeiding tussen bullies en bearies wat die belangrike vlak. Daar is 3.5 vir wit, hier is 3.5 geel en gaan die mark waarskynlik hierso konsolideer deur strooptyd, maar ons weet daar is baie veranderlikes wat nog in die mark elke dag prysveranderinge tot gevolg het. Hier rondom 3.5 is waarskynlik die vlak wat geel gaan sukkel om deur te breek. Ons kyk hier na in- en uitvoere. Hierdie is geelmielie uitvoere, want die hele seisoen het witmielies nog net 66.000 ton diepsee uitvoere gehad. Vir 48, daar is 48, vir 48 van 52 weke. En hierdie is geel uitvoere en my gevolgtrekking is te min te laat. So, daar's letterlik 4 weke in die seisoen oor. Dit is onwaarskynlik dat as ons na uitvoere hier kyk, dat daar 'n dramatiese verbetering in uitvoere gaan wees. Die feit van die saak is, as dit die geval is ons nie onder geelmielie uitvoerpariteit nie. Dit help natuurlik ook die mens stryd vir 'n bietende oomblik, 'n paar dae in 'n onder geelmielie uitvoerpariteit. Die mark moet werklik konsolideer onder geelmielie uitvoerpariteit vir die sogenaamde internationals om geelmielies uit te voer. Geelmielies is ons uitvoerproduk en ons sien ook dat in die proses het witmielies onder geel ingedaal. Hier behoort geel witmielies 3.350 te konsolideer, terwyl geelmielies R100 hoër is, 3.450 is my roep vir konsolidasie vir die geelmielie-mark. As die eksterne faktore nie verander nie, wat natuurlik op sigself 'n wensdenkery is. So ons kyk hier na 'n buitengewone toename in eindvoorraad. Ons behoort na alle waarskynlikheid hierdie seisoen op 30 April af te sluit op 2.6 miljoen ton uitvoere, wat na 3.5 miljoen ton nie uitvoere nie, eindvoorraad na 3.5 miljoen ton eindvoorraad styg op die aanname dat ons in 26-27, maar anders dit is van 1 Mei tot 30 April 27, 800.000 ton uitvoere sal hê. Dit behoort hoofsaaklik geel te wees, want witmielies word op 'n ad hoc basis uitgevoer. Dit is relatief groot gegee die vorige 2 jare, waar ons vir hierdie seisoen skaars 366.000 ton kon uitvoer. 66.000 ton was wit na Venezuela en ek beraam 300.000 ton vir geel. Natuurlik het ons al heel wat meer uitgevoer. In albei hierdie gevalle was dit groot hoeveelhede geelmielies wat uitgevoer is. So as ons 800.000 ton nie haal nie, gestel ons haal net 500.000 ton, dan moet ons 300.000 ton hier bysit op die eindvoorraad, dan kyk ons hier na 3.8 miljoen ton eindvoorraad. In ieder geval 'n buitengewone groot eindvoorraad soos dit is 3.5 miljoen ton, die tweede grootste eindvoorraad ook ooit. Hierdie is menslike verbruik en mens moet nie lugkastele daar rondom bou nie. Dit is waar die vlakke is. Net so min moet daar lugkastele rondom geelmielies in die veevoer en industriële sektor gebou word, want dit is waar die vlakke normaalweg is. Ook geen invoere veronderstel in die volgende seisoen. 'n Belangrike ding, en ek het reeds daarna verwys, die feit dat wit in Julie op R100 plus onder geel verhandel, is die toenemende verbruik van wit in die veevoer en industriële mark. Ons het hier 'n tipiese kontrasikliese verloop van wit en geel in die veevoermark.
en ons kan dus verwag dat in die nuwe seisoen al meer wit vir veevoer en industriële gebruik gebruik sal word, terwyl geel sal daal. So wit kan dus styg na 'n ewewigspunt hier by 250.000 ton. Geel kan daal na dieselfde ewewigspunt hier by 250.000 ton. Maar dit is min of meer wat ons kan verwag. Maar anderwoorde, ons kyk na 500.000 ton. Dit is die wat jy daar sien in die wit en geel mark. Daar kan 100.000 ton oorvleueling wees, soos daar en daar, omdat ek op 600.000 ton vir veevoer en industriële gebruik is. Hoe dit ook al sê, of wit nou in die geelmark ingaan of nie, ons kyk na buitengewone groot eindvoorraad, 'n buitengewone groot groei in die eindvoorraad, en ook op die aanname dat ons wel 800.000 ton diepsee uitvoere sal hê, waar ek reeds 'n redelike liberale syfer vir uitvoere deur ons grensposte het na ons buurlande. Dan kyk ons na sonneblomme. Wat hier vir my belangrik is die hektare, bokant die gemiddeld van 563.000 hektaar vir 25-26. Ons gaan dus 26-27 oes hê van 778.000 ton, wat myns insiens bokant 800.000 ton gaan groei, en al hierdie oeste bokant 800.000 ton is groot sonneblomoese wat oeste wat prysneerdrukkend gaan wees. So op hierdie stadium is daar by my min twyfel dat hierdie groen balkie, die produksie in of die wat ons gaan stroop in 26-27 800.000 ton en meer gaan wees. Dieselfde met sojabone. Hier is die gemiddelde sojaboon aanplantings van 785.000 hektaar. Ons is op die regterkantse skaal reeds 1.2 miljoen hektaar. Ek dink nie hierdie gaan verander, soos sojabone al meer in wisselboustelsels ingeburger raak. Dit is nie so maklik om wisselboustelsels net te verander nie. Daar is ook die kwessie van kunsmisbesparing met hoë verwagte kunsmispryse, en is daar vir my geen twyfel dat die totale hektare aan sojabone waarskynlik nog meer kan groei op pad na 1.3 miljoen ton toe. Maar hierdie is die 25-26 hektare en hierdie is die 26-27 produksie van 2.7 miljoen ton daar op die linkerkantse skaal, en ek vermoed, my verwagting is dat die sonneblomoes, die sojaboon-oes ook na 2.8 miljoen hektaar sal styg. So as ons binnelandse oliesade bymekaar sit, kyk ons hier na 'n verstommende groot eindvoorraad vir 26-27. Die bemarkingsjaar het reeds op 1 Maart begin, terwyl mielies se bemarkingsjaar 1 Mei begin, van 388.000 ton, wat dan behoort te geld op 28 Februarie 2027, maar anderwoorde vir die seisoen wat nou sopas 'n maand en 'n week oud is. Wat belangrik is dat die eindvoorraad die benodigde pyplyn met 100% feitelik dek. Ons kan natuurlik 100% van verbruik van lewerings van sonneblomme en sojabone pers. Dan kyk mens hier na nog 350.000 ton wat gepers kan word, maar dan wis mens natuurlik hierdie eindvoorraad wat geprojekteer word vir 28 Februarie 2027 feitelik heeltemal uit. As jy 350.000 hektaar van 388.000 hektaar, dan bly daar rondom 40.000 oor. Dit is natuurlik nie onmoontlik dat ons meer sonneblomme en sojabone pers as wat
gelewer word nie, so ons hierdie syfer kan styg, maar as dit styg, die crushing percentage, persentasie, sal die eindvoorraad teenoor die inkomste daal. So, vir dieselfde rede as mielies, vind ons dat sojabone sukkel om bokant 7000 te konsolideer. Dis meer as dikwels aan die bearish kant. Ons gaan in die volgende video kom by die FSA sojabone, maar dis veral sonneblomme wat telke male onder 9300 vir my 'n uiters belangrike vlak teruggeval het. 9300 is die vlak tussen bearish en bullish, en ek vra my nog steeds die vraag af, wat het met lae volumes rondom Desember en Januarie gebeur, dat sonneblomme teen hierdie omvang styg en in die bestek van letterlik 2 werksdae dit alles weer verloor. En as daar nie 'n antwoord vorendag kom nie, het mense die vermoede dat dit markmanipulasie op lae volumes oor Desember en die begin van Januarie is. Dis die einde van hierdie eerste gedeelte van die video. Alhoewel dinge baie bearish is, oorvloed voorraad, het ons natuurlik die vooruitskouing van 'n baie sterk El Nino. Daar is die El Nino se ontwikkeling deur die hele seisoen vanaf Maart, April, Mei in 2026 van die Universiteit van Pretoria se seasonal forecast ook, wat hulle elke maand voltooi, en teen Augustus, September, Oktober, maar anderwoorde teen planttyd, het ons 'n baie sterk El Nino. Dit is ook so dat die tipiese El Nino gee vir ons weer eens baie goeie reën in die voorjaar, maar dan moet uitmergelende droogtes vanaf Januarie 27. Dit is dan die einde van die eerste video, dan word die tweede een nou opgeneem.